Hallo. Hallo almal. Kom ons sluit net bietjie die oë. Haal diep asem in. Blaas uit en ontspan in die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Abba, dankie vir u seun, Jesus Christus van Nasaret. Dankie dat u hom gestuur het, u enigste seun, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar 'n ewige lewe sal hê. Dankie vir u seun. Jesus, dankie vir u lewe en dankie dat ons kan deel wees van u lewe. Dankie dat ons een geword het met u. Dankie vir u grootheid, u volheid, u waarheid. Dankie dat u die deur is, die weg is. Dankie dat ons deur u kan kom na die Vader in die troonkamer van die hemele en dat ons kinders van God genoem word as gevolg van u gehoorsaamheid. En dankie vir die verseëling van die Heilige Gees, dat u ons geseël het met u Gees, die Gees van Jesus Christus, die Heilige Gees wat in ons woon. Heilige Gees, u is so welkom in hierdie plek. Kom bring vir ons openbaringskennis oor die kruis en die klaarwerk van die kruis. Elke kind van God moet weer eens besef, dit het u alles gekos daai dag. Dit het u alles gekos daai dag, toe u vir ons hierdie omruiling kom doen het, sodat ons kan lewe kry en lewe in oorvloed. Dankie vir dit wat u vir ons gedoen het. Ons loof en ons prys u, en u naam sal altyd verheerlik word, van glorie tot in lente van dae, sal ek en my gesin, en ek en al God se kinders in hierdie gemeente, in die huis van die Here bly. Dankie Abba, in Jesus naam. Amen en amen. Amen. Waar daar dood was, bring hy lewe. Dit is volbring. Die kruisiging was 'n omruiling vir my en vir jou. Die kruisiging was die punt waar Jesus Christus sy liefde aan my en jou bewys het. Dankie Jesus dat u vir ons 'n openbaringskennis bring van die kruisiging, want dit is sy lewe wat hy vir ons kom neerlê het. Hy het vir jou daar gaan sterf, asof dit jy was wat daar gaan sterf het op daai houtkruis daai dag. Hy het vir jou 'n omruiling gedoen. Hy wat nie sonde geken het nie, wat nie sonde eers naby hom kon gehad het nie. As sonde in sy teenwoordigheid gekom het, het daai persoon dood neergeslaan. Hy wat God is, wat aarde toe gekom het om vir my en jou te wys, wat is ons identiteit, wie is ons in Christus, wat sy lewe vir ons kom neerlê het, wat alles vir ons gedoen het daai dag aan die houtkruis. Hy het 'n omruiling kom doen van sy lewe. Hy het sonde geword vir my en jou. En hy het gesê, hierso, vat my lewe, ek gee dit vir jou, sodat jy in my teenwoordigheid kan kom, asof jy nog nooit gesondig het nie. Hy het alles daai dag vir ons kom doen. En my gebed vandag is, dat elkeen van ons hom mag ken, dat ons sy opstandingskrag mag beleef, dat ons mag weet, dat hy in ons is, en dat hy by ons is, en dat hy vir ons is, en dat niks teen ons kan wees nie, want as God vir jou is, wie kan teen jou wees? Immanuel, God met ons, God in ons. Daai dag het hy alles vir ons gedoen. Hy het eintlik al reeds voor die grondlegging van die aarde vir jou alles gegee, want hy het jou gekies, hy het jou geken, hy het jou by jou naam geroep. Jy is kosbaarder as goud, jy is kosbaar vir hom. Maar in hierdie gevalle staat, waarin ons onsself vind, kan ons nie altyd die grootheid besef van die klaarwerk van die kruis en van die liefde van Christus nie. Daarom het Paulus gebede gebid in die Nuwe Testament. En ek het al vir julle gesê, gaan na Paulus se briewe toe, vat jou highlighter en begin sy gebede opsoek. Gaan soek hulle uit, vra vir die Heilige Gees om vir jou te wys, waar is daai gebede, en begin daai gebede oor jouself bid, sodat jy die openbaringskennis kan kry van jou volheid. Want as jy nie hierdie openbaringskennis kry nie, kan jy nie in jou volheid opstaan en in dit leef en in dit beweeg nie.
Dis jou erfporsie en vandag wil ek net op 'n maklike manier weer eens julle laat besef, wat het julle geërf in Christus Jesus? Wat het julle ontvang as gevolg van sy dood op daai houtkruis? Wat het julle ontvang as gevolg van hom wat in daai graf ingegaan het en weer opgestaan het, uit daai graf uit opgestaan het en hy lewe. Hy is nie dood nie, hy lewe. Hy het weer eens opgevaar aan die regterhand van die Vader in die troonkamer gaan sit en toe het hy sy Heilige Gees oor die vlees gestort. En hy het vir ons sy Heilige Gees gegee om vir ons te sê, ek sal julle nooit begewe of julle nooit verlaat nie. Julle is myne, julle behoort aan my en ek het julle met 'n duur prys gekoop. Ek het julle met my bloed gekoop. Wat kan julle sonde wegwas behalwe die bloed van Jesus Christus? Ek is so dankbaar dat hy my gekies het en dat hy my geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele, nog voor die grondlegging van die aarde. Kind van God, ek wil vandag vir jou sê, jy is 'n goddelike wese. Jy het Christus Jesus se gees binne in jou. En hy is in jou en jy is in hom en alles wat met hom gebeur het nou met jou gebeur die dag toe jy ja gesê het vir Jesus. Jy het sy lewe ontvang en alles waardeur hy was jy ook eintlik deur. Dit is wat jy uitbeeld wanneer jy doop, wanneer jy groot doop, wanneer jy onder die water gaan en jy groot doop, dan sê jy, ek is gekruisig saam met Jesus. Ek is begrawe saam met Jesus. En as jy opstaan en uit die water uitstap, sê jy, ek is in opstandingskrag, dieselfde krag wat Jesus opgewek het uit die dood uit, is binne in my. En dis nie al nie. En dan sê die Bybel nog, hy het jou saam met hom in hemelse plekke laat sit in Christus. Jy sit saam met hom aan die regterhand van die Vader in die troonkamer, in die Gees. En jy loop nou in gees en in waarheid. Romeine 6, 7 en 8 sê, jy is dood vir die sonde, want jy is gekruisig saam met Christus. Romeine 7 sê, jy is dood vir enige mensgemaakte wet en vir godsdiens. Jy is dood, want jy is saam met Jesus gekruisig. Ek weet nie wat se Bybel lees julle nie, maar het julle dit al gelees, dat jy is saam met Christus Jesus gekruisig. Daai dag toe hy na die kruis toe gaan het, was dit nie net jy nie. Dit was hy en jy. Hy het jou in hom ingeneem, hy het jou sondes daar teen die kruis vasgenol. Hy het jou skuld, jou skaamte en jou vrese teen die kruis vasgenol. Jy is nie meer skuldig nie. Jy behoort nou aan hom. En jy het nou autoriteit en krag in sy naam. En alles wat aan hom behoort, behoort nou aan jou. En dit is wat ek vandag vir julle wil openbaar. Wat behoort aan julle? Wat het julle ontvang? Want jy is saam met Jesus gekruisig, jy is saam met hom begrawe, jy is saam met hom opgewek in 'n nuwe lewe. Dis nie meer jy wat lewe nie. Die lewe wat jy nou lewe in hierdie liggaam, is deur geloof in die Seun van God. Want hy is nou jou lewe. In hom beweeg jy, bestaan jy net jou hele wese. So, wanneer jy in 'n plek instap, bring jy Christus Jesus saam met jou. Want sy gees is binne in jou. Jy is opgewek saam met Christus Jesus. En jy het alles ontvang wat jy nodig het en nog meer. Die Bybel sê, jy is geseënd met alle geestelike seëninge in die hemele. Dit beteken, as die Heilige Gees binne in jou is, wat het jy als ontvang? Jy het die vrug van die Gees binne in jou. The fruit of the Spirit is love, peace, patience, kindness, goodness and self-control. Jy het dit nou, jy hoef nie reeds daarvoor te vra nie, jy het dit gekry, dag toe sy Gees jou kom merk het, en toe sy Gees in jou kom woon het. Want hy is hier binne in jou. So waar is die vrug van die Gees? Binne in jou. Waar is die heerlikheid van God? Binne in jou. Weet jy dat jy die heerlikheid van God binne in jou het? En die woord sê dat die heerlikheid van God is jou krag. Hy is jou krag, hy is jou waarheid, hy is die weg, hy is alles wat jy nodig het en nog meer. El Shaddai, the God of more than enough. Maar jy het nie net dit ontvang nie, jy het ook die volle wapenrusting van Christus ontvang. Jy's gered. Jy het nou sy regverdigheid. Jy kan nooit weer ongered wees nie.
Weet julle dit? Weet julle dit? Dit is goeie nuus. Jy kan net dankbaar wees en bly wees vir wat God vir jou kom doen het, want jy's gered, jy's lewendig gemaak, jy's uit jou doodsheid uitgehaal, jy's uit die koninkryk van donker uitgehaal en jy's in die koninkryk van lig ingeplaas om nooit weer terug te keer na die donker toe nie. Jy kan nooit weer nie gebore wees in gees en waarheid nie, soos ongebore word nie. Kan iemand jou weer terugsit in jou moeder skoot, in die natuurlike, en dan weer laat jy weer gebore word? Nee, so net so in die gees, as jy wedergebore is, het jy die volheid van Christus ontvang, en jy die volheid van sy gees, dit beteken alles wie hy is nou joune, en kan jy daarin wandel en loop, en mag jy in autoriteit in dit leef. Jy het die heerlikheid van God, jy het die vrug van die gees, jy het die volle wapenrusting aan, jy het vrede, die vrede van Christus wat alle verstand te bowe gaan. Weet jy, kind van God, jy het die Here Jesus Christus aangetrek, sê die woord, you have put on Christ. Hy is nie net binne in jou nie, hy is alles wie jy nou is. Jy is in hom, hy is in jou. En dit is wat hy vir jou gaan doen in daai dag. Jy het 'n erfporsie ontvang. Sy naam is die naam bo alle name. Sy naam is bo elke liewe ander naam geplaas, want hy was gehoorsaam aan sy Vader. Hy het kruis toe gegaan, hy het sy lewe neergelê vir my en jou, sodat ons kon besef wie ons is, sodat hy vir ons kon wys dat hulle ons geskaap het en ons gekies het nog voordat ons in hierdie sondeval onsself bevind het, en dat hulle alles gedoen het om ons die lewe van God te gee, Zoe lewe wat in en deur ons wil leef. Want in onsself is ons vol slaamislukkings. In onsself maak ons foute en ons was in sonde gebore, maar ons was, let wel. Jy is nie meer 'n sondaar as jy in Christus Jesus wedergebore is nie. En ek weet baie mense sê maar dit voel vir my asof ek nog 'n sondaar is. Maar ek wil vandag vir jou sê, jy kan nie bo jou omstandighede van jou gedagtes in jou hart en in jou gedagtes gaan as jy nie op die waarheid staan nie. Ja, dis 'n feit. Jy maak nog baie foute en jy faal nog elke dag. Maar vandag wil ek vir jou sê, kind van God, jou faling en jou foute skok nie vir Abba nie. Dit skok hom nie. Ja, dit skok jou dalk en dit skok dalk die mense om jou, die mense wat jou ken, as jy 'n fout maak. Dit skok jou meer as wat dit vir God skok, want dit skok nie vir God nie. God gebruik eintlik jou foute vir jou om te laat groei en om te leer uit jou foute. Ek sê altyd, mens leer meer uit jou foute wat jy maak as uit die reg wat jy doen. Is dit nie? Want wanneer jy val, dan kan jy gou weer opstaan en jy kan uithou en aanhou, want God het gesê, al val die regverdige 7 keer, sal ek veroorsaak dat hy elke keer opstaan. Die Here wil hê ons moet groei. Om te val, skok nie vir God nie. Weet jy wat is die gevaarlikste? Wanneer jy val, en jy dink dat nou, het jy 'n brug tussen jou en God gebou. Wanneer jy 'n fout gemaak het, en jy dink jy wil wegdraai van God af, jy wil eerder nie na hom toe hardloop nie, want jy het 'n fout gemaak. Wanneer jy voel, jy's nou 'n sondaar en 'n mislukking. Vandag wil ek vir jou kom sê, jy is dood vir die sonde, jy is gekruisig, saam met Christus Jesus. Die sonde het nie meer krag of mag oor jou nie. Wanneer jy 'n fout maak, waarna toe hardloop jy? Hardloop jy na God toe, of hardloop jy weg van hom af? Hy wil vandag vir jou sê, daai ding waarmee jy sukkel, daai fout wat jy maak, of daai herhaaldelike fout wat jy maak, daar is baie keer 'n fout wat 'n mens oor en oor maak, en dan raak jy so moedeloos van dis, Here, hoe kan ek ontslaa raak van hierdie fout wat ek heeltyd maak? Ek wil dit nie meer doen nie. Help my. Al hoe jy vry van dit kan kom, is as jy vandag besef, die Here is nie geskok as jy 'n fout maak nie. Hy ken jou beter as wat jy jouself ken, want hy ken jou nog voor die grondslag van die aarde. Hy het jou geskape en jou persoonlikheid vir jou gegee, en hy weet presies hoe jy dink, wanneer jy wat gaan sê, nog voordat jy iets gaan sê, sê die Bybel, weet hy alreeds wat die woorde op jou tong. Hy het jou gesien nog voordat jy was, het hy jou in jou moederskoot bymekaar geweef, en jy is wonderlik geskape, in sy gelykenis en ewe beeld. Maar as gevolg van die sondeval, en hier onder die lyn waarin ons onsself nog bevind,
voel ons baie keer nog so sondaars, maar vandag wil ek jou vrykom maak, kind van God. Die Bybel sê duidelik in Romeine 6 dat jy is dood vir die sonde. Beteken dit jy kan nou net gaan doen wat jy wil? Nee. Wanneer jy regtig genade verstaan, wanneer jy regtig verstaan wat het nou met jou op die kruis gebeur, dan wil jy nie verkeerde gedoen nie. En wanneer jy iets verkeerd doen en jy weet dat God het my nog steeds lief as ek 'n fout maak en hy gaan hierdie gebruik om ten goeie mee dit om te draai, want hy's lief vir my en hy gaan veroorsaak dat ek eerder na hom toe hardloop met my probleme en vir hom dadelik sê, Here, help my met hierdie. Ek weet nie wat om te doen nie, ek weet nie hoe om dit self te doen nie, help my. Want dit is wat God wil hê jy moet vandag verstaan, is dat hy het vir jou alles gedoen om sy Zoe goddelike lewe te gee en jy kan vandag daarin wandel. Jy kan vandag daarin loop, want hy is lief vir jou. Paulus het gebid, Here, ek bid dat hulle mag weet hoe diep en hoe hoog en hoe breed my liefde vir hulle is. Hy het jou eerste lief gehad, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Toe ek in ICU was, toe maak daai water bo my kop nie oop nie. En julle, ek is nou hier in die gees, ek is vas in die bed gemaak, en ek weet ek wil daar opgaan, ek weet ek moet deur daai water gaan. Ek dink dit was soos die see van glas wat ek myself bo bevind het, waar ek engele kore gehoor sing het, deur dit kom, dit was so heilig, dit was so mooi. En daar was engele, en ek soos, ek wil daar deur gaan, nê? Maar nou is ek vas en ewe skielik daai water maak nie oop nie. Julle, dit was die vreesagtigste plek waar ek myself kon bevind. Toe ek voel, maar het ek nou die hemel gemis. En daai leen kom na my toe in my gedagtes. En ek voel, ek het die hemel gemis, want ek besef nie, ek is nie dood nie, want my lewe lyn, nou hang jy aan 'n lyntjie, en ek is besig om vir my lewe hier te veg, maar ek weet dat ek wil daardeur gaan, en ek besef nie die masjiene hou my nog aan die lewe nie, my siel is hier gereed om my maker te ontmoet, want ek bedoel, ek het my hele lewe vir hom gegee, ek het vir hom gesê, Jesus, ek wil net by u wees, ek wil net u loof en prys, en ek wil u verstaan, ek wil weet wat het ek als ontvang in u. Maar daai leen kom en sê, jy het die hemel gemis. En ek sê, het ek dalk net wat het ek gedoen? Wat het ek verkeerd gedoen? Here, wat het ek gedoen? En ek begin skree op Here en ek sê, maak oop hierdie water, want in die woord sê, as ek in die seun glo, sal ek nie vergaan nie, maar ek sal ewige lewe hê. En ek begin dit skree, en die water maak nie oop nie. En ek sê, nee, ek begin bang raak, vrees pak my. En weet julle wat besef ek vandag? Dit was die vyand wat vir my kom jok het, wat vir my gesê het, jy is 'n sondaar, want hy wou gehad het, ek moes my lewe verkort, en hy het net daarna vir my weer gesê, hy gaan my doodmaak, en toe sê ek mos vir hom, ek kan nie doodgaan nie, want Jesus is in my, ek is saam met hom gekruisig, ek lewe nie meer in my, Jesus lewe in en deur my, en die lewe wat ek nou lewe in hierdie liggaam, is deur geloof in die Seun van God. En daai duiwel sê, maak net hierdie vrou stil, en dit was 'n geestelike ervaring wat niemand van my kan wegvat nie, en daar het ek besef, deur daai hele ervaring waardeur ek was, het ek besef hoe werklik is die engele, en hoe werklik is die vyand. En ek het besef hoe werklik is Jesus Christus, en die klaarwerk van sy kruis. Ek het besef hoe werklik is die engele en die demone. Ek het besef hoe werklik is die hemele en die hel. Ek het besef, julle, dit het regtig gebeur. Dit het regtig gebeur. Jesus het regtig vir ons gaan sterf op houtkruis. Sy lewe is meer werklik as ek en jy wat hier sit op die oomblik, want sy lewe is die waarheid. Ons is hier in die feit van die onvolmaaktheid. So ek sê, spreek eerder die waarheid oor die onvolmaaktheid, want ons meer krag in die naam van Jesus, en ons meer krag in sy woord en waarheid. So wanneer jy daai woord en waarheid oor jou lewe spreek, van wat jy ervaar en voel wanneer jy 'n fout maak, dis hoekom dit nie God behaag as jy 'n fout maak nie. Ja, dit maak jou seer, ja, dit bring 'n wrig tussen jou en God, en niemand wil sonde pleeg, want die sonde lei na die pad van die dood, en dit is nie lekker nie, maar jy moet begin verstaan, dat daar's genade, vir
al jou onvolmaaktheid, want die een wat volmaak is binne in jou. En wanneer God na jou kyk, sien hy sy seun en sy klaarwerk van sy seun. Hy sien die bloed van Jesus Christus wat jy gemerk het. Hy sien sy Heilige Gees. Hy sien die volheid van die hemele, die koninkryk van God wat lig is. Hy sien hom en alles van hom en dat jy sy kind is. Hy sien nie jou foute nie. Daarom wil hy hê jy moet na hom toe kom met alles wat in jou is en besef dat daai dag het jy alles ontvang wat syne is. Jy het sy vrede, jy het sy liefde, jy het sy lankmoedigheid, jy het sy sagmoedigheid, jy het alles binne in jou. Ons moet besef as kinders van God, dat wanneer God na jou kyk, dan sien hy die bloed van die lam wat geslag is, wat jou gemerk het. En dit maak hom baie, baie bly. Dit maak hom so dankbaar en bly, want wanneer hy jou sien, het dit jou sondes weggevat, so ver as die ooste is van die weste, om dit nooit weer te onthou nie. En dan, wanneer hy jou sien, sien hy sy seun Jesus Christus, wat een geword het met sy bruid, en hy sien net Jesus, hy sien Jesus in jou. Dis wie hy sien as hy vir jou kyk. Hy sien vir Christus binne in jou. Maar wanneer die vyand jou ook sien, dan sien hy, sy's gemerk met die bloed. En daai bloed spreek teen hom en sê, jy moet gaan. Jy moet van my wegvlug. Jy kan daai naam gebruik, want daai naam is die naam bo alle name, en sy naam is Jesus Christus van Nasaret, en hy het vir jou sy naam gegee as sy erfporsie. Hy het vir jou sy bloed gegee, om jou sondes weg te vat, so ver as die oos is van die wes, om dit nooit weer te onthou nie. Hy het vir jou sy lewe gegee, sy liggaam, sodat jy nou in oorvloed kan lewe en wandel, en in oorwinning kan staan, want deur Jesus Christus is jy meer as 'n oorwinnaar. Hy het vir jou alles gegee daai dag. En ek wil vandag vir jou sê, ek wil hê jy moet besef, wat het jy alles in Christus ontvang? Wat het jy alles in Christus ontvang? Jy was geroep in Christus, jy was verlos in Christus, jy is in regverdigheid in Christus, voor Christus, asof jy nog nooit 'n fout gemaak het nie. Staan jy voor Jesus as die regverdig van God. Hy het jou skuld en jou skaamte en jou vrese teen die kruis vasgenaal. Hy het die vyand kragteloos verklaar. Hy het 'n spektakel van hom gemaak daai dag op die kruis. Toe hy op die kruis gaan hang het, het hy eintlik die vyand gestroop van al sy mag en autoriteit, en hy het dit vir jou gegee as sy kind van God. Jy het nou die krag, die mag en autoriteit in sy naam, om enigiets te kan verander, as jy die waarheid oor die feit kan spreek. Byvoorbeeld, as jy siek is, en jy begin sê, ja, ek voel nie lekker nie, maar jy begin spreek, maar die waarheid sê, in my swaard, deur sy strepe is ek genees, en ek het genesing ontvang, deur Jesus Christus, wat vir my aan die houtkruis gaan sterf het. En jy begin dit spreek, elke dag, beloof ek jou, moet daar iets gebeur, want daai naam is bo jou siekte. Daai naam is bo jou siekte. Amen. So, jy is skoon gewas, jy is gemerk met sy bloed, jy is sy kind, jy behoort aan hom. Hy het vir jou alles gegee, hy het vir jou vryheid gebring. Jy is saam met hom gekruisig, jy is geklee met Jesus Christus, jy is geseënd met alle geestelike seëninge in die hemele. Die Here het jou gekies nog voor die grondlegging van die aarde, en jy het 'n erfporsie in Christus gekry. Ek het daai dag, moes daai droom gehad, toe kom my ma en my ouma saam met my na 'n baby shower toe, en terwyl hulle saam met my daar was, het hulle die persente gebring vir hierdie baba tee, en ek het vir die Here gevra, wat verteenwoordig dit in my droom? My ma verteenwoordig toe die Heilige Gees, en my ouma verteenwoordig my erfporsie in Christus, en hulle het geskenke van hier tot bo in die hemele, en ek kyk se vir die geskenkpakkies, en ek sê, maar joh, Here, wat is hierdie geskenke? En die Here sê, dit is alles wat jy ontvang het in my. Toe jy ja gesê het vir my, het jy 'n erfporsie ontvang, van geskenke wat jy nog nooit oopgemaak het nie, Suzal. Jy moet ontdek, wat het met jou gebeur die dag, toe jy ja gesê het vir Jesus, want dit is oneindigend. Jy kan nie eers eintlik in 'n leeftyd alles besef wat jy ontvang het in Jesus Christus nie, want hy is God, en hy is in jou.
en hy het vir jou sy hele lewe gegee. So jy kan enige iets in die gesig staar, want hy is met jou. Hy is hier by jou. Jy kan deur enige storm kom, want hy maak jou storm stil. Jy kan deur enige vuur kom, jy sal nie skroei nie, want hy is met jou. Jy moet net besef die grootheid wat nou binne in jou is. Jy moet besef dat Jesus jou eerste lief gehad het. Hy het jou by jou naam geroep. Jy behoort aan hom. Jy is in sy handpalm gegraveer, jou naam. Hy ken jou so goed. Niks kan jou skei van hom nie, niks nie. Die Bybel sê, niks sonde nie, nie die hemele nie, nie die hel, niks kan jou skei van die liefde van die Here nie. My boodskap vandag is, dat jy sal besef, dat jy is nie meer 'n sondaar nie, maar dat jy gekruisig is saam met Jesus Christus. Hy het daai dag vir jou alles gegee. In 2 Korintiërs 5:17 sê daar, If anyone is in Christ, he's a new creation. Romeine 6:6 sê, our old self was crucified with him. Galatians 2:20 sê, I've been crucified with Christ. I no longer live, but Christ lives in me. Dis nie ek wat dit sê nie. Die Bybel sê, jy is saam met Jesus gekruisig. Jy is dood vir die sonde. En jy is dood vir self. Jy is uit die adamitiese bloedlyn uitgehaal. Jy is in die nuwe tweede adamitiese bloedlyn ingeplaas. Jesus Christus, die Seun van God. Nou is alles nuut. Die ou ding is verby, die nuwe het gekom. Jy is heeltemal 'n nuwe skepsel in Christus Jesus. Jy wandel nou in 'n nuwe skepping, want jy wandel nou in die koninkryk van lig. Hy het jou gedoop met sy Heilige Gees en hy het jou gedoop met sy vuur. Hy is die alomteenwoordige vuur. Jy is sy kind. Jy is kosbaar en jy het 'n erfporsie ontvang. So, kom ons gaan deur dit nou. Wat met jou gebeur het die dag toe jy ja gesê het vir Jesus Christus? Wat met jou gebeur het was, jy was saam met hom gekruisig. Jy was saam met hom begrawe. Jy was saam met hom opgewek in 'n nuwe lewe. Die ou dinge is verby, die nuwe het gekom. Jy lewe nie meer nie, maar hy lewe in en deur jou. Hy is nou jou lewe. In hom beweeg jy, bestaan jy net jou hele wese. Hy wil sy lewe in en deur jou lewe. Jy moet minder word sodat hy meer kan wees deur jou. En daarom moet jy besef die waarheid, dat jy is dood vir die sonde, jy is dood vir die wet. Jy lewe nou in gees en in waarheid. Die Heilige Gees is binne in jou, wat jou help om te groei, wanneer jy 'n fout maak. Jou mislukkings en jou foute, stel nie God te leer nie, dit stel jou te leer, ja, want jy het hoë verwagtinge oor jouself, en dan dink jy, moes ek nie al perfek gewees het nie? Nee, die een wat perfek is binne in jou, die lam wat geslag was. Hy is binne in jou, en hy wil nie hê jy moet probeer om hierdie Christelike lewe te leef nie, want jy kan nie, ek weet nie van julle nie, maar ek het al probeer om hierdie lewe te lewe deur Giselle se krag en vermoëns, en hoe meer ek dit probeer het, hoe meer het ek gefaal, en hoe meer het ek gesien, ek kry dit nie reg nie, want jy kan dit nie reg kry in jou eie vermoë nie. Dis hoekom die Here gesê, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. 'n Skaapie het 'n herder nodig, en die Here wou jou herder gewees het. Daarom het hy gesê, ek is jou herder, ek sal jou lei na strome van water en waar daar rus is. Ek wil alles vir jou doen, ek wil my lewe in en deur jou kom leef. Gee oor aan my, verloor jou lewe sodat ek lewe in en deur jou kan vind. Gee oor aan die Here. Because I am only the branch, and he is the vine. And whomever is not in me cannot bear fruit. But whomever is in me shall bear much fruit. So Here, ek wil net vir eens en vir altyd vir Giselle sê, Giselle, jy is gekruisig saam met Jesus Christus. Kom uit die pad uit. Hou op om die heeltyd in veroordeling terug te val wanneer jy fout maak. Hardloop eerder na jou Vader toe en sê, Abba, help my met hierdie. Ek is lief vir U en ek weet, ek is meer as 'n oorwinnaar. Ek kan teen alles staan, want U is my krag, U is my bron, U is my lewe.
Ek gee oor aan U. You are the vine, I am the branch. Help me to bear much fruit. Eintlik het jy niks daarmee te doen nie. Al wat jy moet doen is om hierdie diep intense verhouding met jou liefdevolle Abba Vader te hê wat alles vir jou gedoen het daai dag op die houtkruis. Dit gaan nie oor emosies nie. Dit gaan nie oor jou foute nie. Dit gaan nie oor hierdie sondige natuur waarin ons onsself nog bevind nie. Wanneer jy ja gesê het vir Jesus Christus, het alles nuut geword. Jy is saam met hom en hy is saam met jou en jy het 'n erfporsie ontvang. Hy het sy lewe gegee. Zoe, goddelike lewe, lewe en dit in oorvloed. So, dis wat ek vandag met julle wil deel. Ek wil met julle deel dat Jesus Christus is jou lewe. En daai dag het hy vir jou alles gedoen. So, kom ons kyk net gou 'n bietjie hierso. Hy het sy bloed vir jou gevloei aan die houtkruis. Daai dag het hy gaan sterf op die houtkruis en hy het sy bloed uitgegiet vir jou sondes. Kan julle almal sien? Elke druppel bloed. Want niks anders kon vir jou lewe bring nie. Lewe is in die bloed en bloed is in die lewe. En Jesus het daai dag sy bloed, al sy bloed vir jou gevloei, sodat jy vergewe is van al jou sonde. Dankie Jesus vir u bloed. Hy het sy liggaam gebreek. Daai dag op die houtkruis. Vir my en jou, sodat ons sy lewe kan ontvang. En sy erfporsie, en sy hele wese. Dankie Jesus vir u bloed. Dankie Jesus vir u liggaam. Jesus sê, wanneer julle nagmaal neem, doen dit en om my te herinner, of in herinnering van my. Doen dit om jouself te herinner, wat ek vir jou aan die houtkruis gedoen het. Jou sondes is vergewe, maar jou skuld, jou skaamte en jou vrese is ook weggevat. Jy het 'n nuwe lewe gekry. Laat toe dat die Seun van God sy lewe in en deur jou leef, en hou op om dit self te probeer doen, want jy kan nie. Dis nie jou lewe nie, dis sy lewe, maar dit is binne in jou. Dis 'n intieme, intense verhouding, waar jy hom mag ken, waar jy sy opstandingskrag mag beleef, waar jy hom kan sien, waar jy hom kan hoor, waar jy hom kan beleef, waar jy hom kan ervaar. Want jy het nou dunamiskrag binne in jou. Jy het God se krag ontvang daai dag. Jy het sy krag ontvang om nou hande op die siekes te lê en hulle sal genees, om vir mense te bid en om mense te bedien en om die goeie nuus van Jesus Christus te gaan verkondig reg oor die wêreld. Dis hoekom hy jou geroep het. Hy wil dit deur jou doen, waar ook al jy gaan, wil hy sy lig skyn. Hy wil die sout van die aarde deur jou bring. Hy wil alles vir jou gee en nog meer. So daai dag het hy alles vir jou gedoen. Jou sondes weggevat en vir jou 'n nuwe lewe gee, sy lewe. Dankie vir die bloed, Jesus. En vir 3 dae was hy in die graf. En hy het opgestaan. Hy's nie meer daar nie, soos julle daar kan sien. Hy is nie daar nie. Hy het opgestaan uit die graf uit. Jesus is nie meer op die kruis nie. Hy's nou binne in jou. Alles daai dag wat met hom gebeur het, alles wat hy gedoen het, alles waardeur hy was, het hy saam met jou gedoen. Jy sit nou saam met hom in hemelse plekke en jy kyk nou neer op jou omstandighede en jy begin nou sy naam en sy gawes en sy lewe in autoriteit neem en jy verander jou lewe en almal se lewens om jou. Jesus het jou lief. Jesus is in jou. Jy was gekruisig saam met Christus. Jy is opgewek in 'n nuwe lewe. Hy lewe in en deur jou nou. So kom ons sluit die oë. Abba Vader, dankie dat ons nou as 'n gesin, as 'n familie in eenheid kan kom en sê,
one body, one soul, one spirit, one goal. Oh Lord, thank you for the cross and the beautiful exchange on the cross. Dankie dat U vir ons lewe gebring het en lewe in oorvloed. Dankie dat ons nou kan toelaat dat U seun se lewe deur ons leef. Help ons daarmee. Ons wil hê U moet dit vir ons doen, want ons kan nie eers dit in ons eie vermoëns doen nie. Maar ons wil hê U moet dit doen. Here, help ons om ons lewe neer te lê vir U lewe, sodat ons lewe in en deur U kan vind. Heilige Gees, dankie dat U elkeen nou kom bedien, soos ons gaan nagmaal neem, soos ons U bloed gaan drink en weer eens net hierdie feesviering vier van ons sondes wat weggevat is. Dankie dat U ons sondes betaal het. Dankie dat U vir ons daar gaan hang het, asof ons daar gehang het, sodat ons nou in U teenwoordigheid kan staan. Dankie Here dat U ons liefhet en dat ons kan sê Abba Vader, want ons is U kinders. En dankie vir U liggaam. Dankie dat U liggaam vir ons gebreek was, sodat ons U Gees in ons lewens kan hê om ons te leer uit ons foute uit. Want U het ons eerste lief gehad. Dankie dat ons aan U behoort. Heilige Gees, ek vra nou dat U net elkeen sal kom vul. Kom vul elkeen met nuwe wyn in hulle wynsakke. Dankie dat ons reeds strome van lewendige waters in ons binneste het wat nou losbars. Laat elkeen net voel hoe 'n nuwe lied in hulle hart losbars, waar hulle U net wil loof en prys vir U lewe wat U in ons geplaas het. Dankie Here, dankie vir die klaarwerk van die kruis. Dankie vir die bloed van die lam. Dankie Jesus vir U volheid en U erfporsie. Dankie Jesus vir U Heilige Gees wat ons verseël en ons versoen. Heilige Gees, vul ons met U vuur. Doop elkeen nou weer eens vars hier om met passie vir U koninkryk te brand. Dankie vir die Heilige Gees wat elke persoon nou vul met die vuur van God. En dankie dat ons identiteit in U is en dat ons op dit sal staan wanneer die leuns van die vyand kom om vir ons te sê ons is nie goed genoeg nie. Weet ons dat ons weet ons is gekruisig saam met Jesus Christus. Ons lewe nie meer nie, maar ons is opgewek in 'n nuwe lewe wat 'n goddelike lewe is en ons het die volheid van die hemele en die koninkryk van lig binne in ons. En dis my gebed in Jesus naam. Amen en amen.